Ons kyk bietjie na veelvoude en faktore. Die eerste vraagie wat ek vir jou wil vra is, wat is 'n faktor? 'n Faktor is 'n getal wat presies in 'n ander getal kan deel. Byvoorbeeld, faktore van 6 is 1, 2, 3 en 6. Dit is naamlik al die getalletjies wat presies in 6 kan deel. As ek vir jou vra, wat is die faktore van 24? 24 se faktore gaan met ander woorde al die getalletjies wees wat presies in 24 kan indeel. So dit is 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 en 24. Volgende vraagie wat ons kan vra is, wat is 'n priemfaktor? Nou 'n priemfaktor is 'n faktor wat self 'n priemgetal is. Nou jy sal onthou, ons het al gekyk na priemgetalle. Priemgetalle is mos 'n getal wat net deelbaar is deur homself en 1. Daar is 'n paar verskillende metodes om 'n getal in priemfaktore te ontbind. Metode 1 is 'n faktorboom. As jy byvoorbeeld 24 kry en jy moet hom in sy priemfaktore ontbind, kan jy gaan sê dat 24 is 'n produk van 2 en 12. 12 kan jy weer ontbind in 'n produk as sê 12 is 'n produk van 2 en 6. 6 kan jy weer ontbind in die faktore 2 en 3. So as ons nou gaan kyk na 24, dan kan ons hom skryf as 'n produk van 2 maal 2 maal 2 maal 3. Dit gee vir my 'n antwoord van 2 tot die mag 3 maal met 3. 24 ontbind in sy priemfaktore is dus 2 tot die mag 3 maal met 3. Ek persoonlik verkies die trapleermetode. Met die trapleermetode begin jy met jou 24 en jy gaan kyk na jou kleinste priemgetalletjie wat in 24 kan indeel. Die kleinste priemgetal wat in 24 kan indeel is 2. 2 gaan in 24 in 12 keer, dan sê ek weer die kleinste enetjie wat kan ingaan is nog steeds 2. 2 gaan in 12 in 6 keer, nog weer 2. 2 gaan in 6 in 3 keer. Nou is die volgende priemgetal wat in 3 kan indeel is 3 en 3 gedeel deur 3 se antwoord is 1. Hieruit kan ek dan ook sê 24 is 2 tot die mag 3 maal met 3. Dit is maar die metode wat ek verkies om 'n getal in sy priemfaktore te ontbind. Die volgende vraag wat ons wil vra, wat is 'n grootste gemeene faktor of die grootste gemeene deler? Grootste gemeene faktor of 'n grootste gemeene deler is die grootste getal wat 'n faktor van 2 of meer getalle is. Daar is ook 2 metodes om 'n grootste gemeene faktor of 'n grootste gemeene deler te bepaal. Die vraag sal wees, vind die grootste gemeene faktor van 12 en 30. Die eerste ding wat ek kan doen is om die faktore van 12 neer te skryf. Soos ons vroeër gesien het, is die faktore van 12 1, 2, 3, 4, 6 en 12. Dan skryf ek ook die faktore van 30 neer. Die faktore van 30 is 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 en 30. As ons gaan kyk na die gemeene faktore, watter kan julle sien is gemeene faktore van 20 en 30? Die gemeene faktore van 20 en 30 is 2, 3 en 6.
Dit gaan dan met ander woorde vir my gee dat 6 my grootste gemeene faktor is. Ek gaan dieselfde getalletjies gebruik by metode 2. Die vraag is nou net 'n bietjie anders gestel, net sodat jy kan sien dat dieselfde ding op verskillende maniere gevra kan word. By metode 2 vra die vraag vir my: bepaal die grootste gemeene faktor of die grootste gemeene deler van 12 en 30. Nou by metode 2 gaan ek die getal in sy priemfaktore ontbind. As ek die getal in sy priemfaktore ontbind, kan ek sien 12 se priemfaktore is 2 maal 2 maal 3. As ek gaan kyk na die priemfaktore van 30, gaan ek hulle mooi onder 12 se faktore groepeer. Die priemfaktore van 30 is 2 maal 3 maal 5. As ek gaan kyk na die grootste gemeene faktor of die grootste gemeene deler, dan moet dit wel 'n faktor of 'n deler wees wat in al twee voorkom. As ek met ander woorde gaan kyk na waar kom al twee voor, dan is hierdie my groepies wat voorkom, so ek kan sê 2 maal 3 en ek kan dus sê my grootste gemeene faktor of my grootste gemeene deler is 2 maal 3 wat gelyk is aan 6. Wat is 'n veelvoud? 'n Veelvoud is 'n getal wat gevorm word deur twee getalle of syfers te vermenigvuldig. Veelvoude van 8 is byvoorbeeld 8, 16, 24, 32. Jy kan mooi sien dit is twee getalle wat met mekaar vermenigvuldig word. Dit is wat veelvoude beteken. As ek byvoorbeeld kyk na veelvoude van 4. Veelvoude van 4, ja, jy is heeltemal reg. Dis 4, 8, 12, 16, 20. En so kan ek aanhou met veelvoude. Wat is 'n kleinste gemeene veelvoud? 'n Kleinste gemeene veelvoud is die kleinste getal wat 'n veelvoud van 2 of meer getalle is. Ons afkorting vir dit is ook KGV, wat staan vir kleinste gemeene veelvoud. Hier kan die vraag nou vir jou vra, bepaal die kleinste gemeene veelvoud van 4 en 7. Om die kleinste gemeene veelvoud van 4 en 7 te bepaal, is daar ook twee metodes. Die eerste metode is om die veelvoude van 4 neer te skryf. Ons kan sien dit is 4, 8, 12, 16, 24, 28, 32, 36 ensovoorts. Dan is die volgende wat ons moet doen om ook die veelvoude van 7 mos neer te skryf. Die veelvoude van 7 is 7, 14, 21, 28, 35, 42 ensovoorts. As ons nou gaan kyk na die kleinste gemeene veelvoud, dan kan ons hier sien, ek het 'n 28 en 'n 28, wat in al twee voorkom, wat die kleinste gemeene veelvoud is. Ek kan dus skryf die KGV van 4 en 7 is 28. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld van die kleinste gemeene veelvoud. Die vraag sal weer eens iets wees soos bepaal die kleinste gemeene veelvoud van 3, 5 en 20. As ons gaan kyk na die veelvoude van 3, dan sien ek dit is 3, 6, 9, 12, 15, 18,
21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 51, 54, 57, 60, 63, 66, 69 ensovoorts. Die volgende wat ons na kyk is na die veelvoude van 5. Die veelvoude van 5 is 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70 ensovoorts. My veelvoude van 20, 20, 40, 60, 80, 100, ensovoorts. As ek nou mooi kyk, dan gaan ek sien, hier is 60, daar is 'n 60, hier is 'n 60, so ek kan skryf, my kleinste gemeene veelvoud van 325 gaan wees 60. Wanneer ons na die tweede metode kyk, is die vraag presies dieselfde. Ek gaan presies dieselfde voorbeeldjies gebruik met metode 2. Die vraag sal wees, bepaal die KGV van 4 en 7. By metode 2 gaan ek hulle in hulle priemfaktore ontbind. Vier se priemfaktore is 2 maal 2. 7 se priemfaktore is egter net 7. Wanneer ek gaan kyk na my kleinste gemeene veelvoud, dan moet my kleinste gemeene veelvoud wees dit wat in almal voorkom. So my kleinste gemeene veelvoud moet die 2kie moet daar voorkom, daai 2 moet daar voorkom en die 7 moet daar voorkom. So as ek gaan kyk na my kleinste gemeene veelvoud, dan gaan ek sien dit is 2 maal 2 maal 7. 2 maal 2 maal 7 gee vir my 'n antwoord van 28. As ons weer kyk na die voorbeeld van bepaal die kleinste gemeene veelvoud van 325, dan gaan ek hulle elkeen ook nou in hulle priemfaktore ontbind. Wanneer ek hulle in hulle priemfaktore ontbind, gaan ek sien 3 se priemfaktore is 3. 5 se priemfaktore is 5. 20 se priemfaktore is 2 maal 2 maal 5. Wanneer ek nou die kleinste gemeene veelvoud wil kry, gaan ek sien dit moet al die faktore wees wat wel voorkom. So as ek kyk na my kleinste gemeene veelvoud, dan moet almal van hulle in my kolommetjie staan. So ek gaan hê 2 maal 2 maal 3 maal 5. So my kleinste gemeene veelvoud is 60.